Die story van die verlore seun vertel vandag. Die verlore seun het gewoor hier agter in Menlyn. Maar toen was het nog in Menlyn nie, toen was het nog een ou klein huisiekies hier, so 3-4 huise en dan hier een vierkie waar hy voorbij gegaan het. En elke ochtend moest hy vroeg opstaan, hy en sy broer, want sy ma is vroeg dood. Dan moet hulle sy pa jou pap maak en die bed opmaak en die skottel goed was en dan sy skapiekie hulle 3 in die jaad gehad, moet hulle achter moet hy gaan kos gee en so 1 beest. Toen raak die kleinkie moeg vir dit en hy sê, hoor, gee my geld. Vat sy geld en hy skiet Monte Casino toe. Toen hy daar kom, het hy uitgedobbel, het Kentucky geëet, Mickey D. Hy het aangegaan, hy was daar, vis en chips en so aan. En op het dag toe sy geld op, toe sit hy naar buitenkant, toe kom so, mannetjie voorbij en hy koop hom pakkie vis en chips en hy eet het buitenkant en hy los die papieren op die bank en toe kom die leidtie en hy lik die papieren af. En vis en chips papieren smaak ons lekker. Maar in elk geval. Toe sê hy nee, maar hy gaat terug huis toe en hy klim toe op die pad en hy hike en toe kom maar een varklori voorbij en toe kry hy lift met een varklori, dis hoe hy na varken gereik het. En toen hy by die huis kom, toen sien sy pa maar, hey, hier is my leidtie. En hy gaan in en hy sê vir sy slaaf binnenkant, gee my Edgar's kaart en gaan koop jy vir ons by Edgar's om maar nou een paar skoene vir sy voete en kry vir ons maar rang ook vir sy toene, die wat hulle deels daar dra. Sê, jy koop net. En toe hy nou die goedkies aan het, kom die oudste broer, en die oudste broer vraag, hoor jy, wat gaan jy binnen aan? Sê dit, wat gaan jy binnen aan? En die story word van vertel, en toe sê sy pa, asseblief man, kom in. Hy sê, ek kom nie in. Hy sê, asseblief, kom in. Pa draai om die pa sê, oké, jy wil hier inkom nie, bly buiten. Maar die pa het aangegaan. Die pa het hier gestop nie. As jy nie wil deel wees nie, jy gaan nie die party stop nie. As jy kwaad het vir die predikant, omdat hy iets gesê het, die Heere gaan jy nog altyd straf, het gaan nie die party stop vir die ander mens om hemel toe te gaan nie. So hoe kwaad jy ook al, kom ek sê gauw vir jou, in hierdie land was daar soveel mense kwaad vir my, en ek het een boodskap gekry. As jylle wil hê, ek moet doodgaan, moet nie gif drinkie, gee dit vir my. Ek leef nog. En weet wat nie, die ouwe broer het nie opgehou met sy nonsens. Hy wil nog altyd sy sin hee. En hy het vertel vir allemaal hoe sleg hierdie broer van hom was. En hy was by Monte Casino en het vrouwmense gehad van Engeland. Met al die Afrikaans gooi daar. Of van Amerika. En aangegaan daar. Hoe weet hy om al die klom goed te sê? Hoe weet ons soms dat ons goed van ander mense praat wat die waarheid is? Of is dit net lekker om saam te praat? Weet jylle dat in elke man wat vanaan die sit, is hy een goeie ding. En as ons vandag die tyd vat, om die een goeie ding te gaan soek, dan het ons 1000 goeie goed die binnen in hierdie saal. En as maar net 366 daar somtijds, as ons een skrikkeljaar het, een dag minder in gewone jaar, dat ons 365 daar om goed te praat van mekaar. Maar ons sal in die myne 100 kilometers ry om goud te gaan soek, maar ons vat die 1 minuut om die mooi in mekaar te soek nie. Want weet jy, hoekom ons competeer ons met mekaar? Hoekom competeer ons met mekaar? Daar sal altyd mense mooier as jy wees. Daar sal altyd mense slimmer as jy wees, vinniger as jy wees, groter as jy wees, soms sterker as jy wees. En as jy dit weet, waar het jy daar oor?